Goeiemorgen bij hierdie eredienst uitsending van Bijbel Oos. Ons bere is dat die Heere vir ons allemaal een wonderlijke geseende zondag zal gee, rijk in die genade en die liefde van die Heere. Vergin ons net een paar oomblikke net om afkondigings te maken, specifiek voor ons gemeente. Die eerste plek wat ons meeleving betreft. Nou, ons het die gebruik om wekeliks blomme te geven iemand wat het nodig het. Op die oomblik gee ons virtuele blomme. En vandaag wil ons het graag geven voor Aletta Du Plessis. Want Aletta is ons tweede oudste lidmaat. Sy het die hele paar weke gelede een heup vervangingsoperatie gehad, was lang in die hospitaal, is nou bezig om aan te sterk bij Intercare, en ons sal vir haar sê, ons dink aan haar, en ons bid vir haar ook in hierdie tyd. En die boodskapper kry nog verdere inlichting, sal sien dat daar beterskap is by van ons lidmate, waarmee ons die Heere so dankbaar is. En dan vra ons steeds die voorbinding ook vir Rijnberg, wat ernstig siek is, in Kuilsrivier Hospitaal. Dra hom en sy familie asseblief aan die Heere op. Dan het hy deur die loop van die week kennis gekry dat Dr. Pieter Bengel verlede Sondag oorlede is. Die begrafenis was gister, die troostdiens was ook gister in ons kerkgebouw, en ons wil as gemeente van Mariaan sy vrou werkelijk die troos en van die Heere toebid. Baie van ons paai het met hulle sinne gekruis oor baie jare, en ons bid dat die Heere hulle wonderlik ook sal dra in die tyd wat kom. Ons vra steeds dat u vir ons sal het weet as u siek word vanweer die COVID-19 virus of familie. Ons wil graag al ons lidmate daarin ondersteun. Nou weet u, hierdie pandemie het ook een invloed op ons allemaal se hele leven, of ons nou siek is of nie. En ons weet, die invloed is werksverliese, verminderde inkomste. So kan ons dit opnoem. En ons bedieningskommissie het juist hierdie afgelopen week gesê, dat ons wil hierna kyk, ons wil kyk of ons een span kundige lidmate by mekaar kan kry, wat jou net kan bystaan, wat dan weet jy kan gaan verhelp, en daarom vra ons, deel dit met ons, praat met ons, sodat ons mekaar se hande kan vat. Die kollekte is vandag, is vir die diakonale kas en dan vir die sustentasiefonds. Volgende sondagoggend se erediens is 'n direkte uitsending vanweë 'n doopbediening wat gaan plaasvind, en dit is om 9:30. Dus onthou dit net, volgende sondag 9:30, een directe uitsending van ons eredienst. Dan is daar vanavond weer een interactieve bijeenkomst. Ons gaan kyk hoe die Heere vir Rachel en vir Martha unieke mense gemaakt het, en hoe die Heere hulle ook wil gebruik, met hoe hy hulle gemaakt het. Skakel gerus in, dit is vanavond om 6:30. En dan vra ons dat u ook ons diakonie ondersteun in hulle nuwe projek, dis die tuiskonsert Ongegrendel deur Josia na die reën. U kan kaartjies koop op die webtuis. U is baie welkom, gaan kyk daar. Alles is daar beskikbaar. Ons verklaar nou dat ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde gemaak het. Nou geliefdes in ons Heere Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede, en dit kom van God ons Vader en van Jesus Christus ons Heere deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons loflied vir oggend is Psalm 31. Ons sing daarvan vers 1, 2 en 3. Hierdie psalm met die baie, baie mooie woorde, net soos 'n rots gesterk, gestewig teen storm en ongety, is u, o Heer, vir my. Psalm 31 vers 1, 2 en 3.
Kom ons bely vanoggend saam ons geloof. Daai geloof wat ons so nou aan mekaar bind. Al sien ons mekaar so min op die oomblik wat ons aan mekaar bind met bande wat ongelooflik wonderlik is. Ons geloofsbelydenis gaan vanoggend gedoen word aan die hand van die 12 artikels en Gretel en Willem Wies gaan vir ons hierin voorgaan. Ons sê vir hulle baie dankie. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood. Opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Kom ons luister na die wet van die Here, die wil van die Here ook vir ons lewe as sy verloste kinders. En ek gaan vir ons dit lees, die beruiming daarvan, die woorde uit Skrifberuiming 9:2. God het gesê, ek is die Here wat jou uit sonde slavernij gelei het na 'n nuwe lewe. Jy mag geen God hê buiten my. Vereer dan geen gesneede beelde. Maak vir my geen gelykenis, maar dien my wat alomteenwoordig jou Skepper en Verlosser is. Gebruik die Heilige Naam nooit ydel. God is waaragtig in sy trou. Hy sal die straf wat hom belaster, die wat hom lief het, word behou. Met wysheid het hy rus en arbeid vir ons sy mense hier beveel. Gedenk die rustdag, hou dit heilig, en jy sal in die seën deel. Eer ouers en eer owerhede, God gee aan hulle die gesag, en die belofte van die lewe dra jou en ook jou nageslag. Jy mag nie doodslaan of jou wreek nie, maar liefde moet jou lewe rig. Jy mag die egband nie verbreek nie. Behou wat God in liefde stig. Jy mag nie van jou naaste steel nie, maar wees in wat jy doen getrou. Neem nie aan valse dinge deel nie. Wees een wat by die waarheid hou. Die hart is setel van die lewe, maar laat hom so gou mislei. Aanvaar in denke en begeerte die gees van God se heerskappy. Ons gaan hierop nou antwoord met Skrifberuiming 14:1. Ons sing daarvan vers 2. Wees Christen in jou Heer versterk, en hoor nou, want hy wil altyd in jou werk om kwaad en sonde te weerstreef. Die tweede vers, Skrifberuiming 14:1. Oh,
kom, laat ons nou saam bid. Onze hemelse Vader, is een wonderlijke nieuwe dag wat U voor ons gee, een dag niet van U genade, van U liefde oor ons, van U zorg. Is een dag met nieuwe geleenthede. Maar is ook die wonderlijke opstandingsdag van ons Heere Jezus Christus. Hij in wie ons ook opstandingskinders is. Hij in wie en door wie ons die lewe het, nou reeds. En dit Heere vervul ons met onuitsprekelijke vreugde en blijdschap. Ons het werkelijk vanoggend so die verlangen naar U toe, die behoefte om bij U te wees. En dank U vir hierdie geleentheid, en dat U met ons praat, dat ons U kan hoor door U woord wat tot ons komt. En ons wil bid, Heere, dat U ons ook in hierdie oomblikke diep, diep sal aanraak door U gees. En dat U ook nou ons net elkeen sal vat en hierdie sal vastdruk om niet weer verzekerd te word van U liefde en U trouw, van U daar wees vir ons en van die feit dat U ons ken en ons ook van harte lief het. Ons dank U, Heere, dat ons ook mekaar het. En U weet hoe verlang ons daarna om mekaar weer te kan sien, om by mekaar te kan kom, saam te kan sing. Maar dank U dat, al kan ons dit nie nou doen nie, U Gees tussen ons eenheid smee wat ongelooflik is. En dat ons ook vanoggend so saam, as ons saam is aan aanbidding, hierdie wonderlike eenheid met mekaar mag belewe. Ons dank U, Heere, vir beterskap wat U gegee het in die gezondheid van julle paar van ons lidmaat. Ons loof U daarvoor, ons dank U daarvoor. Ons wil bid dat U hulle wat siek is en ernstig siek is, dat U hulle sal dra, dat U hulle wat geliefd is aan die dood afgestaan het, dat U hulle sal bemoedig en vertroos. En Heere, dat U vir ons midden in hierdie pandemie, met al sy gevolge en sy dinge wat hy op ons tafel bring, dat U vir ons kracht sal gee om dit te kan hanteer. Ons wil ook bid dat U vir ons as geloofsgemeenskap die leiding sal gee, ook hoe ons mekaar hierin kan bystaan, mekaar se hande kan neem, ook nou, dat ons werkelijk vir mekaar tot steun onderskraging sal wees. Dankie vir U woord, wil U die bediening daarvan vanoggend ryklik seën, vertroos ons, bou ons daardeur op, en neem weg, Heere, dit wat skeiding maak tussen U en ons. Ons bid dit om Christus ontval. Amen. Kom ons lees vanoggend saam uit die woord van die Heere, uit Deuteronomium 32. Nou, in Deuteronomium 31, die heel laaste vers, staan daar, toe het Moses hierdie lied, tot die laaste woord, van die hele Israel wat daar by mekaar was, voorgehou. Jy hoor dadelijk, dit is een lied. Ja, Moses is bezig om afscheid te neem van die volk wat hy oor soveel jare gelei het. En nou kom hierdie lied in ons wil vanoggend by eintlik maar net 'n facet van hierdie lied van hom stilstaan. Kom ons lees Deuteronomium 32 vers 1 tot 12. Hoor hemele, ek praat, luister na my woorde aarde. My onderrig kom na julle toe soos reenwater, my woorde verkook julle soos dou, soos sagte reen op die grasies, soos reenbuie op die graan. Ek wil die naam van die Heere roem. Prys ons God om sy grootheid. Hy is die rots, sy werk is volmaak. Alles wat hy doen is regverdig. Hy is die getroue God, sonder onreg. Hy is regverdig en betroubaar.
Israel is ontrouw aan die Here, nie meer sy kinders nie, nie geskik vir sy diens nie, vals en korrup. En julle dit aan die Here? Jy is een dwaase volk, sonder verstand. Is die Here nie jou vader, jou skepper nie? Hy het jou gemaak, jou in die lewe gebring. Dink aan die dae lang verby, onthou die jare van die voorgeslagte. Vra jou pa dat hy jou vertel, jou ou mense, dat hulle jou dit sê. Toe die Allerhoogste vir die nasies hulle besittings gegee het. Toe hy die mense in volke opgedeel het, het hy vir hulle hulle grense bepaal, soveel as wat daar Israeliete is. Hulle is die Here se volk, sy deel. Jakob is die Here se vaste eiendom. Hy het sy volk in die woestyn gevind, in 'n onbewoonbare land waar woestyndiere skreeu. Die Here het sy volk omhels, hom vertroetel en versorg, soos die appel van sy oog. Soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop, oor hulle fladder en hulle vang, en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei. Soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra. So het die Here, het hy alleen sy volk gelei. Daar was nie 'n ander God by hom. Ons teksverse wat ek weer wil lees is vers 11. Soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop, oor hulle fladder en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei, soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so die Here net hy alleen sy volk gelei. 'N arendsnes het op 'n stadium 'n diep, diep indruk op Moses gemaak. Hy sal sekerlik nooit die dag vergeet wat hy hoog teen die krans het, daar op 'n rotsluisie 'n arendsnes gesien het. En wat Moses daar in die nes sien gebeur het, maar wat ook gebeur het onderkant daai nes, in daai duiselingwekkende dieptes onder daardie arendsnes, het Moses verskriklik diep in die hart aangegryp. Dit het hom so diep geraak, dat toe hy later afskeid neem van die volk, en hy uit die hart uit met hulle praat, hy teruggryp na dit wat hy daar gesien het, hierdie arendsnes daar hoog teen die krans. Moses kom in sy afskeidsgesprek en hy sê onder andere vir die volk hierdie woorde, hy sê, soos 'n arend wat sy kleintjies uit die nes uitskop oor hulle fladder en hulle vang op sy vlerke wat hy oopsprei, soos 'n arend wat sy kuikens op sy vlerke dra, so het die Here net hy alleen sy volk gelei. Hoor jy wat sê Moses hier vir die volk? Hy sê God maak met sy kinders soos wat daar die moeder arend met haar kleintjies maak. Maar kom ek vertel net eers iets veral vir ons kinders oor hierdie arend waarvan van Moses praat. Nou, 'n arend is 'n redelike groot roofvoël, is 'n sterk voël. Hy het groot en sterk gespierde vlerke. Daar word gesê dat hy 'n snelheid van ongeveer 240 km per uur bereik as hy op sy prooi toesak, as hy gaan vir 'n muis byvoorbeeld. En hierdie arend bou sy nes hoog teen die kranse. En dan baie keer daar op 'n rotsluisie. En dis in daai nes dat die ma dan haar kuikens versorg. Elke nou en dan, nou hoor jy die gesuis nie, kom sy aangevlieg. En dan bring sy vir haar kleintjies kos. Nou, akkedissie, 'n stukkie vleis, elke muis. En so gaan dit vir weke.
soos wat sy hulle kos gee, hulle groei en sterker maak. Maar weet jy, wanneer hierdie kuikens groot geword het, wanneer hulle sterk geword het, dan doen hierdie moeder arend, ja, amper die onbegryplike. Op 'n sekere dag begin sy om hulle met haar vlerke uit die nes uit te stoot. Ja, mens kan jou indink dat hierdie kleintjies aan die nes probeer vashou en spartel, maar omdat sy sterker as hulle is, stoot sy hulle uiteindelik uit die nes uit. En dan begin hierdie kleintjies te val, want onthou nou, die nes is daar hoog teen die kranse. Dan begin die kleintjies te val en automaties gaan hulle vlerkies oop. Probeer hulle vlieg. Mens kan amper sê, dis hulle eerste vliegoefening wat hulle daar kry. Hulle is uiteraard nog baie onbeholpe, want hulle vlerkies en hulle vlerkspiere is nog nie heeltemal sterk en fiks nie. En omdat hierdie klein arentjie nog baie onervare is, ook nog nie baie sterk is nie, gebeur het baie maklik dat hy moeg raak, dat hy nie sy hoogte kan hou nie, dat hy begin afsak en begin val, want sy kragte is minne. En dan kan jy jou indink hoe hierdie ou klein arentjie begin bang word. Hy het nie beheer nie, hy is besig om te val. En dan ewe skielik, en hoor hierdie klein arentjie die geruis. Dis die geruis van sy ma se reuse vlerke. Dis sy ma wat hom die hele tyd dopgehou het terwyl hy probeer vlieg het. Sy was nie weg nie, sy was naby hom, sy het hom heel tyd dopgehou. En as hy nie meer kan uithou nie, as hy moeg raak, dan doen sy die wonderlike, sy vlieg dan behendig onder hierdie kuikentjie in, onder hom in. So dat hierdie kuikentjie van haar kan kom land op daai sagte dons, op haar sterk gespierde vlerke. En dat daai kleintjie daar tot rus kan kom. En dan gee sy weer 'n paar lekker sterk vliegslaan. En dan neem sy haar kleintjie weg, waarskynlik nes toe, of na 'n veilige plek toe. Pragtige beeld, né? Want dit is wat Moses gesien het op 'n stadium, en dis wat so 'n indruk op hom gemaak het. Verstaan jy hoekom die moeder arend haar kleintjies op 'n stadium uit die nes stoot? Ja, hulle moet leer vlieg. Hulle moet leer vlieg. Maar terwyl hulle leer vlieg, is hy daar. Hou sy hulle fyn dop. Is hy altyd naby aan hulle. Is hy daar om hulle op te vang as hulle nie meer kan, as hulle nie meer krag het nie. Moses sê nou in Deuteronomium 32, as hy met die volk praat, dan sê hy vir hulle dat die Here met hulle gewerk het soos hierdie moeder arend. Vir Israel was dit uit die nes uit tyd, toe hulle moes trek daar deur die woestyn. Lang jare, moeilike omstandighede.
was uit die nes uit tyd. Hulle moes leer om selfstandig te wees. Hulle moes leer om in alles op die Here te vertrou en om te gehoorsaam. Vir hulle was daai woestynlewe uiteraard nie elke dag maklik nie. Vers 10 sê vir ons, dit is 'n eensame plek, dit is selfs by tye 'n skrikwekkende plek. Hulle moes baie ongemak deurmaak. En tog sê Moses vir die volk, weet julle, tog was die Here elke liewe dag by julle, net soos daardie moeder aard. Dit weet ons, bedags het die Here sy volk deur 'n wolk beskerm. Snags het hy hulle met daardie vuurkolom gelei. Die Here was daar. Met manna en kwartels het die Here hulle op 'n wonderbaarlike wyse kos gegee om te eet. Wanneer hulle dors was en nie water gehad het nie, dan het die Here vir hulle water uit 'n rots uitgegee. Wanneer hulle doodloopstrate bereik het, eindelijk nie geweet het hoe hulle verder meer kon trek nie, dan was dit die Here wat vir hulle paaie oopgemaak het, magtige waters tot stilstand gebring het, sodat hulle kon deurtrek. Deur die Here se sorg, deur die Here se nabyheid by hulle oor al die lang jare in die woestyn, kon die volk uiteindelik tot rus kom in die beloofde land. Want die Here was daar. Al moes hulle baie dinge leer, was hy steeds daar, soos die moeder arend. Weet jy, daar kom ook tye in ons lewe, dat ons soos daardie kuikentjies uit die nes moet uit. Die wind in. Die sterk lugstrome in. Die storms in. Die dun lug in. Tye waarin die Here ook ons geloofsvlerke, ook ons geloofsspiere wil oefen. Waarin hy ons geloofsspiere wil sterker maak. Waarin die Here ons wil lei tot 'n dieper geloofsrypheid. Waardeur die Here ons wil lei tot nuwe hoogtes van geloofsvolwassenheid. Weet jy, ek dink deur hierdie COVID-19 virus het God ons almal sy nesie lekker en baie, baie deeglik kom versteur. Vir een en elk van ons is dit nes uit tyd. Ek dink, dit kan ons allemaal sê, op een of ander manier, of ons nou oud en of ons jonk is. Dit is tyd om ons geloofsvlerke, ons geloofsspiere oefening te gee. Ons moet hulle gaan oefen in 'n wêreld rondom ons wat baie onseker is, waarin daar heidiglik baie min dinge is wat vas is. Weet jy, soos daar die klein ou arendjie en daar die klein ou voeltjie, denk ek klop ons hart en baie van ons harte klop ook maar vinnig van wees spanning oor wat ons beleef. Want ek moet hier vlieg in moeilike omstandighede. Die ekonomie is swak.
Daar is geweldige groot uitdagings vir elke besigheid. Baie ondernemings moet toemaak. Van ons verloor werk, verloor ons inkomste. Van ons oorleef net op hierdie stadium. Vanweë die werkloosheidsversekering fondse se uitbetalings. Maas wat normaalweg 'n beroep beoefen, kan nie terug gaan werk toe nie. Hulle moet kinders oppas. Hulle moet kinders onderrig, skool hou. Dit het 'n impak, 'n geweldige impak op ons gesinne. En ek dink jy kan jou eie omstandighede hier invoeg. Weet jy, onder God se hand in hierdie pandemie moet ek en jy oefening kry. Geloofsoefening kry in wat ek wil noem, jou rou vertroue op die Here. Gee die Here vir ons, of is hy besig om ons oefening te gee in mededeelsaamheid. Ons moet na mekaar kyk, anderster maak ons dit nie hierdeur. Die Here is besig om vir ons oefening te gee in vergenoegd wees. Met wat ek het. Om vir ons oefening te gee in wat Wim Gever so mooi noem, ek is geseën. Ek het 'n dak oor my kop en kos om te eet vanaand. Ons moet oefening kry en uitreik na mekaar, want ons het mekaar nodig. Ons moet ook oefening kry in 'n oorgee aan die Here. My punt om te sê, Here, nou is ek hy kyk. Nou is ek hy kyk netjie op die rug. Nes uit tye is nie maklik. Is glad nie maklik. En dan moet ons hoor wat Deuteronomium vir ons sê. In sulke tye tree God soos daardie moeder arend op. Vir geen oomblik laat die Here ons alleen nie. Vir geen oomblik nie. Sy oë bly ons dop hou. Hy is heeltyd daar. Hy is heeltyd naby om ons te dra as ons nie meer kan. As dinge vir ons te veel word. Hy is altyd daar om onder my in te kom en my te dra. Luister hoe mooi sê ons beruimde psalms dit. Maar ewige vleuel sweef oor jou, geruis van reuse vlerke, rondom jou is Gods ewige trou, die harnas van die sterke. Weet jy, dit is vir ons nes uit tyd onder God se hand. Want ek en jy moet leer om die sterk lugstrome en die stormwinde in die geloof te kan trotseer. Ons moet oefening kry daar. Maar ek moet ook leer in hierdie proses dat ek nie bo gaan uitkom as God my nie dra nie. As hy my nie in sy genade en in sy liefde opvang en dra nie.
Nou, dit is nes uit tyd vir ons, sodat ons ons geloofsvlerke kan sprei en kan gebruik. Maar weet jy, dit is ook tyd om te leer om in God rus te vind as ons nie meer kan nie. Om daai geruis van reuse vlerke by my te hoor. Te hoor. En neer te stryk. Daai reuse vlerke wat my wil dra. Weet jy die sekerheid van die Here se nabyheid en die sekerheid van die Here se draagkrag? Hef jou en vir my in die kruis van ons Here Jesus Christus. Nee, daar het God sy arensvlerke. Hy het liefde vir ons en hy het omgee vir ons. Wyd onder ons oop gesprei. Wyd uitgesprei om ons doodsval te keer. Nou word ek en jy in en deur Christus gedra. Gedra as kind van die Here. Ons word deur hom gedra om nou al verre horisonne te kan sien. God se toekoms. Die nuwe hemel en die nuwe aarde wat aan die kom is. Maar dan in Christus. My liewe gelowige, span nou jou geloofsvlerk. Kry die oefening wat die Here dink dat jy nodig het. Dink hieroor. Wat wil die Here jou leer? Waarin moet jy oefening kry? Maar hoor altyd, elke oomblik, hier by jou, bo jou of onder jou of langs jou, die geruis van reuse vlerke. God, wat jou nie uit sy hand laat gaan nie. Hy gereis is God by jou, sy kind. Amen. Kom ons sing nou saam. Psalm 91, denk wat hierdie skrifgedeelte ook baie mooi vertolk. Psalm 91, ons sing daarvan. Vers 1 en vers 2. Thank you.
onze hemelse Vader, ons leef onder u hand elke dag en ons weet, hier is het tijd van geloofsoefening voor ons elkeen. Elkeen of ons oud en of ons jonk is, maak nie saak. Tijd waarin u ons vertrouwen op u wil oefen. Het is een tijd waarin u ons baie dinge, ook as gelowiges, wil leer. Dinge waarin ons moet groei en toeneem, waarmee ons ook ons geloof moet verryk. Dank je dat ons mag weet, Here, dat hier is nie maar sinloose tyd nie, maar dat u met ons bezig is. Ons meer en meer ook te vorm as u kinders. En ons bid, help ons om ons geloofsvlerke te kan spat. En dankie dat ons weet, jy laat ons nie uit die oog nie. En Here, doen dit toch nie, want anders gaan ons te pletter val. Hou ons net dop, soos wat jy dit beloof. Laat ons die geruis van reuse vlerke by ons hoor, en Here, vang ons op, as ons nie meer kan nie. Bring ons met ons beperkte kragte ook tot rus by u wat ons lief het, wat vir ons sorg, by wie ons veilig is. Here, laat ons mekaar hierin help, sodat ons ook na hierdie tyd later mag terugkyk en terugdink, sê ek het gegroei. Ek het werkelijk gegroei en ek het God op 'n nuwe wyse leer ken. Ons bid het van u om Christus ontwil. Amen. Deel van ons dankbaarheid ook as ons telkens by mekaar kom, is ons diens van barmhartigheid. Nou, die collecte is vandag, is soos wat ek vir u gesê het, vir die diakonale kas, en vir die sustentasiefonds, waardeur ander gemeentes gehelp word. Onthou toch, dat ons in hierdie tyd steeds hierdie verantwoordelikheid sal nakom. Daar is mense wat diep afhankelijk is van ons, maar ons het ook ons eie projekte in die gemeente wat barmhartigheid betref, en een van hulle is ons Spens, en die haken van ons wat wonderlike werk daar doen is Letitia van Dalen, en kom ons kyk na haar boodskap net vanoggend. Ons slotsang kom uit Psalm 73, kom ons sing daarvan vers 10 en vers 11. Thank you.
Kijk nou hoe die Heere u seën, ook seën om u geloofswerke te gaan oefen. In hierdie week wat kom, in hierdie onzeker wereld, maar gaan doen dit met die wete, ek gaan doen dit onder die seënende hand van die Heere. Die Heere sal jou seën en jou beskerm. Die Heere sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Heere sal jou gebede verhoor en aan jou vrede gee. Amen. Kollektes en bydraes word onder beheer van die Finansiële Komitee ingevorder. Kollektes tydens die diens gaan vir die diakonale kas. Die fondse word aangewend deur die diakonie om al diens van barmhartigheid binne ons gemeente te verrig. 'N Bedrag van ongeveer R110.000 per maand word tans hiervoor benodig. Die kollekte na afloop van die erediens gaan vandag vir die sustentasiefonds. Hierdie fonds bied hulp aan behoeftige gereformeerde kerke in Suid-Afrika om predikantsbediening moontlik te maak.